tydens die lockdown, ek vra altyd vir vriende, wat op aarde het julle gedoen? Wat het ons gedoen? Tydens 2 jaar, 2.5 jaar van, soos iemand gesê het, freeze frame. Ek dink het ons half gedwing om weer net 'n bietjie te gaan stilstaan, na mekaar toe te draai en te sê, hoe kan ons mekaar help? Ons is saam in hierdie gemors, hoe gaan ons aan elkaar uitkom? Ek dink ou moet dit nie te gecompliseerd maak nie. Ek dink, vat mekaar se hande, gaan terug na die basiese goed, respect, discipline, ethiek, dis al. As jy kyk na die toekoms, as jy in jou kinders, het hulle planne om in Suid-Afrika te bly? Verseker, hulle voel baie sterk oor, my seun veral sê, hierdie is sy land, hy wil het help maak werk, hy sê nog steeds, hy soos ek die nimmereindigende opportunis, ek glo 90% van die mense in hierdie land, van alle vlakke, is goeie mense. Ja. Is inherent, ons moet nie dat die 10% ons onderkry nie, glad nie, want die land verdien meer, die mense verdien meer, die potensiaal hier so, is nog steeds astronomies, al is ons, en ek wil die prachtige Afrikaanse woord gebruik, want het beskryf oor alle tale, allemaal is op een dag gatvol vir wat aangaan. Ek sou sê, taal. So, ek bedoel, ons moet die negatief op sy sit, en ons moet die positieve uithaal, en ons moet mekaar se hande vat, en aan die ander kant uitkom, dit is al manier.